Hierdie week het ek die voorreg om saam met een van ons land se mees dynamiese vroue te kuier. Sy is 'n fantastiese aktrise, fenominale besigheidsvrou en Leandie, jy is die sprekende voorbeeld van iemand wat elke liewe dag met dankbaarheid leef. Dankie dat ons hierdie week vrou wees saam met jou kan vier. Ag, dankie Dan, dankie vir daai beautiful intro. Jarele, kyk, houer, vat bietjie tip. Jy is natuurlik die definisie van no one can beat you at being you. Jy is die skrywer van gemaklik in jou eie lyf. En ek wil graag met jou gesels oor waar in jou lewe het jy al stroom op geswem om die vrou te word wat jy vandag is. Ek dink ek doen dit al my hele lewe lank, soos al jou vriende gaan uit en gaan kuier, maar jy weet jy het 'n projek wat moet klaar wees of jy weet jy moet swat vir jou toets. Dan besluit jy eerder nee, ek gaan bly en ek gaan swat want ek kan goeie punte kry, my pa help met 'n beurs. Jy weet dat hy nie alles hoef te betaal nie. Vir my is dit is om stroom op te gaan, om besluite te maak elke dag. Wat bietjie moeiliker is, wat bietjie meer sacrifice vat, maar op die ou end en in die groter prentjie en in die long term gaan dit jou help om uit te kom waar jy wil wees, vinniger en dit gaan jou laat besef wie jy regtig is. En dit gaan jou taaf maak, jy weet. Jy moet regtig jouself wees. Want ons dink altyd soos, "Maar hoe kan ek beter as daai wees? Hoe kan ek mooier as daai wees? Hoe kan ek slimmer wees as daai?" Jy gaan nooit kan nie, want jy is nie gemaak om in 'n kompetisie met hulle te wees. Jy is gemaak om in jou eie kompetisie te wees. En wat so wonderlik is nou, yes, is wêreldwyd is vroue besig om dit te besef. Yes. Daar is vroue bewegings wat op elke kontinent plaasvind, ja, waar vroue gaan, kom ons sien mekaar raak. Kom, yes, ons celebrate die uniekheid in mekaar. Definitief. En dit is regtig 'n moeilike ding, want mens word so groot gemaak en dit word so in jou gedoktrineer om jy moet wen, jy moet eerste wees. Ja. Jy kry trofee as jy die slimste is of die beste is of dit. En ek voel ook soms, ja, mens wil natuurlik voorwees en jy wil, dit is natuurlik om goed te wil wees in iets wat jy doen, maar ons moet ophou dit sien as 'n reis van almal saam, by elkeen hulle eie kingdom en hulle eie reis en hulle eie kompetisie, jy weet. 100% en ja, so dit is om daad om dit te kan besef, dis 'n stroom op besluit om nie saam met society te gaan nie. Seker. Om nie te doen wat society altyd doen nie. Dis 'n leefstyl. Definitief, ja, definitief. Jy moet baie reis vir jou werk, yes, en jy geniet dit ook om te reis en, ja, jy het vir ons lekker travel tips saamgebring. Ja, omdat ek nou so baie reis het, het ek al baie keer hierdie ouetjie vergeet, en dan kan jy nie jou phone charge nie. Yep. Het julle geweet dat meeste TV's, omtrent al die TV's deesdae by die hotel vir die gastehuis, het 'n USB poort agter. Soos ja, daar wil jy die AV kabel sal indruk of wat ook al, daar's 'n USB poort. So dan kan jy letterlik jou foon daardeur charge. Sit hom net op flight mode vir 'n halfuur. Hy charge ongelooflik vinnig dan. Want dan soek hy nie heeltyd sy nie, so hy refresh nie heeltyd nie. Nog iets sê, as jy travel, ons dames met ons rokkies skrekel toch so baie. En dan wat doen jy? As jy rol jou klere eerder as om dit te vou, dit help ook nogal met plek, vind ek. En dan rol jy dit, en dan jou plat goed onder, en dan sit jy hierdie heel bo voor jy jou tas toe maak. En dan bly dit mooi, en dan as jy by jou destinatie kom, is dit nie gekrekel nie. Julle het klaargeskiet aan julle nuwe film, Thuis en Trieks. So vertel asseblief vir ons bietjie meer daarvan. Thuis en Trieks gaan oor 'n boetie en sissie wat in die polisie is. En dit word deur my en Bouwer gespeel. Maar die boetie kom nie noodwendig goed door die weg nie en hulle is nie noodwendig baie slim nie. Ek is bietjie slimmer as my boetie, Trix is bietjie slimmer as Thuis. Kom ons wees nou maar eerlik. Maar die twee help mekaar nie regtig baie in die lewe nie, hulle is mekaar se ondergang. So in die fliek hoop ons dat hulle geleentheid kry om iets te moet doen of 'n keuse te moet saak wat hulle dan gaan help om of vir ewig paaie te laat skei of dalk bietjie, weet, eye for eye te begin sien. Maar die fliek is regtig bedoel om vir 1.5 uur jou te laat lag. Jy moet vergeet van jou to-do list, jy moet vergeet van jou kraan wat lek, jou garage deur wat nie wil oop nie. Jy weet, wat ook al nou op jou brein druk, gaan lag net, gaan kyk dit saam met die familie, dis 'n familiefliek. En dis regtig 'n fliek wat ernstig opgeneem word. En wanneer begin dit? 22 Junie 2018. Ja, 22 Junie. Vakansie dan. Ja, en dit is baie belangrik, veral vir plaaslike films is ons baie afhanklik van openingsnaweke. So asseblief gaan kyk Thuis en Trieks 22 Junie. Ja, julle mag dit nie mis nie. Dankie dat julle ons ondersteun ook. Verseker, baie dankie. Julle kan ons nie ons droom lewe nie. Leandie, dankie dat ons hierdie week saam met jou kan kuier en dat jy so 'n voorbeeld is van daagliks dankbaar wees en voluit lewe en ek eer jou vir dit. Ag, dankie Dani, is beautiful. Dankie. Lekker trek, lekker travel.